in Jesus se naam. Amen. Ons is in hoofstuk 7 van Prediker, so julle kan gerus soen toe gaan. En jy weet, Prediker is een van die snaakse boeke in die Bybel wat jy lees baie keer en dan dink jy, hierdie ou het definitief baie pille gedrink vir depressie. En hy het elke dag 'n berader gesien. Want hy het issues, maar eintlik as mens mooi daarna kyk, is daar soveel waarheid in dit, né? So julle sal onthou, né, net om julle te remind vir die van julle wat nuut is, né? Salomo was hierdie super ryk koning wat meer gehad het as ek en jy, wat meer mag gehad het, meer geld gehad het. Hy kom uit 'n koninklike familie, sy opvoeding is beter as my en jou, né? So, ek meen, jy almal bly in lekker huise, maar hoe lank het dit gevat om jou huis te bou? Dit is jy, regtig 'n groot huis is, ek weet nie hoe lank vat om iets te bou nie. Ben bou elke 2 weke huis, né? Ben, as ek reg onthou. Maar okay, dit is uitsondering. Ben, hulle is 'n legend, hulle maatskappy is uitsondering, maar om Salomo se huis te bou, het 14 jaar gevat en 153.000 manne. 153.000, imagine mense kom kyk by jou en sê, dit is 'n mooi plek wat jy hier het, en jy sê, ja, ons het 14 jaar gebou en 153.000 mense het gebou. Dan sal dit impressive wees, né? So, dis Salomo, hy het alles gehad wat ek en jy graag sal wil hê, het hy gehad. Hy het partytjies gehou wat so groot was, dat het 20.000 mense op 'n slag by mekaar was. Dit laat ons kinderpartytjies soos niks lyk nie. Hy het al hierdie eksperimente gedoen oor die lewe, hy het alles probeer, en die uiteinde van wat hy gesien het, is dat al die goed wat hy probeer het, of het nou sukses, geld, of werk, of wat ook al was, al die goed is leeg en meaningless, kom tot niks, as God nie die middelpunt van het is nie. En vandag wil hy vir ons bietjie meer raad gee. Hy wil vir ons bietjie laat dink oor die lewe. En baie keer wonder ek of ons genoeg dink oor die lewe. Of genoeg dink oor jou eie lewe, meer spesifiek, né? So bietjie introspeksie. Hy wil vandag vir my en jou help. En hy wil vir jou sê, staan terug, staan bietjie terug en dink oor jou lewe. En die beste tyd om dit te doen, is wanneer dinge in die lewe moeilik is. Dis die beste tyd om te dink oor waar jy is. So ons is in vers 1 van Prediker 7. Ons gaan net vers 1 tot 6 doen. Vers 1 begin, en ons gaan weer so lees, praat, is dit oké? Okay? En dan vat ons hom van daar af. 'N goeie naam is beter as reukolie. Kom, ons stop net daar. In die Hebreeus het hy 'n mooi speling met woorde. Hy sê, 'n goeie shem is beter as 'n shemen. So die woorde is baie naby aan mekaar, né? 'N goeie naam is beter as reukolie. Nou, wie het vanoggend bietjie reukolies, parfumpies, Roland, enige iemand? Ja, nou steek julle hande op, né? Want julle wil nie dink ons dink julle stink nie. Maar reukolie is by ons algemeen, maar dit kos wat R15 vir my Roland by die winkel. Ek weet nie wat kos parfum nie. Laaste ek vir Natasha gekoop het, ek mag nie daaroor praat hier nie, want maar dit is duur. Girls, ons waardeer, parfum is duur. Ek het 'n buddy gehad. Hier is my notes nie. Mama, 'n buddy gehad wat op stadium op skool sy girl wou beïndruk. En hy vat 'n kers, hy smelt 'n kers en hy vat 'n toiletspray kannetjie, hy steek 'n gat in en gooi die toiletspray flavor by 'n kers in. Note to self, nie 'n goeie idee nie. Dis die akligste reuk wat jy in jou lewe kan kry. Maar reukolie in die Bybel was duur geweest. Dit was nie algemeen geweest nie. Dit was iets besonders geweest. En Salomo wil vir ons kom sê, God stel meer belang in jou karakter en in jou hart as hoe jy lyk. En ons hele wêreld is anders te saamgestel, is dit nie so nie. Die hele alles in hierdie wêreld waarmee ek en jy gekonfronteer word, wil vir ons sê dat ons buitekant anderste en beter moet lyk,
En die idee is wat die wereld vir jou sê, as jy buiten anders en mooi lyk, dan voel jy binnen beter. Nou oké, okay, ek is al lang genoeg getrouwd om te weet, as Natasha mooi aangetrek is en lekker, dan voel sy lekker. Is ek recht, dames? Jy voel lekker, jy voel mooi. Dis nie wat ons van praat nie. Ons praat van een skyn. Ons praat van iets wat vlak is. Vlak is. Want dis wat die uiterlijke is, dis vlak watergoeders. En Salomo sê, dis beter om dieper te gaan. 1 Samuel 6, 16 kry ons hierdie gedeelte, waar die Here vir Samuel sê, die Here kyk nie na dieselfde dinge as die mens nie. Die mens kyk na die uiterlijke, maar die Here na die innerlijke. En is dit, kan daar iets waarder wees in die Bybel, nie? Ons mense kyk na die uiterlijke, ons judge ander mense oor hoe hulle lyk, en ons dink aan die mense, ons sit een front voor, want ons dink aan die mense, oordeel ons oor die manier hoe ons lyk. Ek het 'n vriend gehad wat altyd sy nommer 1 prioriteit was oor hoe hy lyk. Hy altyd die beste kar probeer kry, altyd, jy weet, gewarre oor al die brands. Ek dink is ok om brands te heen, maar dis as hy dit nie het nie, dan voel hy nie goed oor homself nie. En wat altyd uiterlik een beeld vir mense wys. En daar het die tyd gekom waar hy dit net nie meer kon volhou nie, en sy lewe het in mekaar gedui. Getommel. Tuimel. En het was nacht. Want sy anker was nie God nie, sy anker, dit wat vir hom identiteit gegee het, dit wat vir hom speciaal gemaakt het, was nie God nie, dit was goed. En pas op, dat die goed wat ons het, die uiterlijke, dat dit nie die ding is wat jou eindelijk mooi maak nie. Wat jou eindelijk mooi maak nie, is wat in jou hart is, jou karakter. So dit help veel, jy het een baie mooi kar wat blink en is fancy. Maar as iemand een lift lighawe toe nodig het, is jy te besig of wil jy nie hulle met jou kar vuil maak nie. Dit help veel, jy het een prachtige huis, een spoghuis. Maar jy laat nie mense daarvan keier nie, want dan breek die kinders iets. Goeie naam is baie belangrik, reputatie is belangrik. As jy een slechte naam het, dan is het nogal taf. En baie keer, voor jy tot bekering kom, het jy een slechte naam. En dis jy van die wonderlike goed, jy tot bekering kom, sien mense, hierdie oud tree anders op, hierdie meisie is anders. En so, een goeie naam kan jy net kry, Bybels, as jy nie die middelpunt van jou leven is nie, as jy nie waar jy roeie buiten lyk nie, maar dat Jesus die middelpunt is van jou leven. Dat hy die ene is na wie jy jaag, dis die goeie naam wat jy wil hee. Hy sê, die sterfdag is beter as die geboortedag. Wat? Ek meen, as jy ooit een kind in die leven gebring het, of een kind gehad het, ek het nie een kind in die leven gebring, al lyk het so. Maar ek was daar, toe Natasha een kind in die leven gebring het, en dis awesome. Kan jy onthou, hè? Hoe amazing het was toe jy daar staan en dis jou baba. Men, jy het al ander mense sy babas gesien en by ander mense gewees, maar hier is my kind. En kan jy onthou die vreugde, nee? Dit was ongelooflik gewees. Wat die potentiaal van hierdie baba, wat gaan in die toekomst? En Salomo sê, dis grand en dis oulik, maar om dood te gaan is beter. Wat beteken dit? Maar ek denk wat hy sê is, vir gelowiges is het beter om dood te gaan. Beter. Daar is iets om na uit te sien. Want dood vir gelowige is eintlik net die ultimate vervulling van alles wat Jesus kom doen het en is. En ons leef in hierdie wereld, in een gebroke wereld. Maar wanneer ons dood gaan, word alles verander.
Toen ik naar daar in die operatie, voor die operatie gegaan, het hospitaal toe, je weet, stap ek die ochend aan in die hospitaal in, en soos ek in die hospitaal nou rondstap na my saal toe, waar hulle my nou gesê het, ek moet heen gaan, loop ek voorbij plekke waar ek baie mense besoek het. Deur die jare, baie mense besoek in die hospitaal. En ek onthou die persoon en die persoon, en hierdie persoon daar gelê, en hierdie persoon het hier gelê. En ek onthou al die mense wat ek besoek het, wat dood is in die hospitaal. Baie. En ek besef net weer, nie een lekker plek eindelike hospitaal nie. En het my beurt name in die theater ingeskuif te word, nou leer aan wacht vir jou beurt om opgekerf te word. En vir een oomblik kom daar een gedachte in my kop in, ja, ek ken mense wat hier dood is. Ek was al hier buiten in die gang by hierdie theater, toe ons nuus gekry het van iemand wat het nie gemaakt het. En dan begin die dood gegou nader aan jou kom. Nou, prijs die Here, in my hart was dan nie vrees nie, want ek het gedink, as ek moet dood gaan vandag, nou kyk, luister, niemand gaan, wel, ek dink baie min mense, indien enig, gaan dood van een armoperatie. Jy weet, dis nie iets om boer bang te wees nie, jy gaan het maak, die kans is kraal dat jy, weet, sal dood gaan op die operatietafel. Maar ek het besef dat as iets moet gebeur, is dit oké. Okay. Dit sal een feestdag wees, ek denk is een van die beste maniere om te gaan, net so tussen my en jou. Is ek reg? En terwijl jy nie slaap is, ek denk dit is een goeie manier, maar jylle is oké okay vir my te verskil, ek denk net dit is een beter manier. Maar as ek moet gaan, is dit nie die einde van die wereld nie, want die Bybel sê, wanneer ek my oor toemaak, en die tydelike verruil met die ewige, kry ek een hele nieuwe lyf, wat nieuwe operaties nodig het, een volmaakte lyf, een verheerlikte lichaam, en ek is in die ewigheid by God. Paulus praat daarvan in Filippense 1, as hy sê, vir my is die lewe Christus, om te sterwe is een wins. Daarom is een sterfdag vir een gelovige beter, as een geboortedag. Salomo wil eindelijk hee, ons moet net bykie dink oor die lewe. Ek hoor baie keer as iemand doodgaan, dan sal mense sê, jo, hulle het so baie verloor, of hulle verlies is so groot. En ek was al self daardeur. Maar terwijl ek hierdie lees, wonder ek, is het rarig so'n groot verlies vir gelowiges? As ons dink oor hulle levens, is het rarig, is God, as God regtig is wat hy sê, is genoeg. As een vliegtuig val, dan is allemaal up in arms. Maar elke dag vlieg vliegtuie en hulle val nie. Meeste van die tyd. En niemand mou nie. Niemand skryf een brief en moan oor die vliegtuie wat nie val nie. Dis net as die lewe verkeerd gaan, dat ons regtig vrae begin kry. En so in plaas van om te sê, ja, hulle het so baie verloor, dalk moet ons sê, hulle het so baie gehad, en hy het so baie nou gekry, nou dat hy nie meer daar is nie, nou dat sy nie meer daar is nie. Bietjie ander manier om te kyk na die dood, Christene. En ek weet, ons praat in 'n tyd waar COVID klomp mense wat ons ken doodgemaak het. Maar ek dink toch, dis a perspektief, 'n paradigma skuif wat ons moet maak. 'N sterfdag is beter as 'n geboortedag. 1 Korintiërs 15:54 sê die apostel, die dood is vernietig, die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Volgend vir Tessa gelag, sy is allergies voorbij in die buiten hand gesteek. En haar hand swel net so op. Jy het van gesê, dis hoe jy gaan lyk as jy net anhou eet, gaan jy so lyk, haar hand staan so dik. Maar die bui het al gesteek, die buiten angel.
En so toe ek hierdie vanoggend in by die Oosgemeente lees, toe is dit net soos, dis wat die Bybel sê, die byt nie meer angel nie. Jy hoef nie meer bang te wees nie. Sy krag is weg. Maar as jy 'n gelowige is, as jy nie 'n gelowige is nie, moet jy baie, baie, baie bevrees wees. Want wanneer jy jou oë toemaak, gaan die angel vir jou daar wees. Die Heere is eintlik so goed vir ons, julle, as ek denk in my eie lewe. Hoeveel keer hy my al gered het, hoeveel keer ek moes besef dat hy is genoeg. Vers 2 sê, dit is beter om na die huis toe te gaan, waar daar gerou word, as die huis waar daar feest gevier word. Elkeen wat lewe, moet ter harte neem, wat die uiteinde van die mens is. So oké, okay, mense vra vir jou, wat wil jy eerder doen? Hier is een begrafnis, by die mense se huis, allemaal huil, hier is een partijkie, waarom toe sy jy wil gaan? Meeste van ons gaan die partijkie kies, nee? Reg, as jy nou eerlijk is, wat wil jy doen? Wil jy gaan huil saam mense? So hy sê nee, die huis van rou is die beste plek om na jy in te gaan. Want elkeen wat lewe moet ter harte neem, wat die uiteinde van die mens is. Dit laat jou dink, man. Begrafnisse en nie net die dood nie, maar moeilike tye in jou lewe veroorsaak dat jy binne moet kyk. Introspeksie is dan 'n woord wat belangrik raak in ons lewens, nê? Nee? Want kom ons wees eerlik, by 'n partytjie het baie min mense introspeksie. Baie min mense het self-evaluasie by partytjie. As dit goed gaan, is daar baie min self-evaluasie. Dis gewoonlik wanneer dinge in die lewe vir ons moeilik raak, dat ons self-evalueer en jy begin dink. En dis waar jy gesprekke met kinders het oor die lewe. Droefheid is beter as lag. Agter 'n somber gesig skuil 'n helder gees. Sien, droefheid is 'n katalisator vir dit wat God in jou lewe wil doen. Wanneer ons deur droefheid en moeilike tye gaan en wanneer ons bietjie dink oor ons lewe, dan pop goed op wat ons aan dink. Goed wat in jou lewe nie reg is nie, soos sonde. Dalk goed wat jy moet doen wat jy nie doen nie. Goed soos geduld wat dalk nie daar is nie, of last wat jou oorval, afgode, idols in jou lewe. Maar as dinge moeilik gaan, kom jou issues uit. Dis 'n feit soos 'n koe. As dinge moeilik gaan, pop jou issues uit. Nou ons weet slegte goed is God se genade vir ons om te groei, en almal is soos halleluja, prys die Here. Maar as die dokter vir jou sê, ons kan nou net die pyn behandel, as niks meer wat ons kan doen nie, is dit nie goeie nuus nie. En die gevaar wat ons het in die samelewing, julle, is dat ons net pyn behandel. Oppervlakkig. En jy doen goed om die pyn te behandel. En dis die plesier waarvan hy praat. Jy het die plesier is 'n manier om pyn te behandel, tydelik net te vergeet, vir 'n oomblik te vergeet en net dit met plesier te vul. Niemand wil vir 'n operasie gaan nie. Ek het nie gedink, luister hier, einde van die jaar, slegte tyd om bietjie iets nuuts te probeer. Ek het dank laat iets nuuts probeer. Ek gaan 'n operasie probeer nie. Niemand dink so nie, reg? Jy gaan vir 'n operasie, hulle sleep jou so half in dit in. Niemand wil vir 'n operasie gaan. Maar ek gaan vir die operasie, omdat het nodig is. Daar is een probleem. En wat baie van ons doen, ons maak of daar nie een probleem is nie. Ons maak of daar nie een probleem is nie, en jy byt vas. Partij van ons is bang om dokter toe gaan oor een probleem, want ons is bang om te hoor wat hy gaan sê. En ons dink ons weet wat hy gaan sê. Nee,
Nee, die leven is vol pijn. Nee, die operatie is lekker, narcose, alles snij je op, en als je uitkomt, is alles gedoen. Je hand is in een verband, en dit is niet een bad deal, nie, maar die leven het niet narcose nie. Ek weet niet of jullie achtergekomen het nie. Is ek reg? Die leven is seer. Wanneer God bezig is om te werk, is dit seer, maar nodig, om daai goedjies in ons levens, wat niet daar hoort nie, uit te krijgen en om ons te veranderen naar die persoon wat God ons wil hee. Vers 4 sê, wijsheid, wie wijsheid het, voel om thuis waar daar gerou word. Die dwaas voel om thuis waar daar plezier is. Die idee hier is een huis van plezier en een huis van rouw, nee. Wat doen een kind wanneer hij bang is? Klein kind. Als hij bang of onzeker is. Hulle hart loop daar rond en skielik gebeur iets en hulle is bang of onzeker. Wat doen een kind? Hart loop naar jou toe. Naar sy pa of ma. Is dit nie so nie? Is een van die vreugdes van ouderskap is soos, hy soek my. Je weet, een kind hart loop naar jou toe en hulle soek papa of mama wanneer hulle bang is. Of wanneer daar bedreiging is. En ek het al gesien, wanneer hulle nie papa of mama kry nie, wat doen hulle? Hulle soek vir iemand anders te wat hulle ken, en hardloop na die persoon toe. So is twee goed wat ek hier wil sê. Die eerste een is, hardloop na Godse arms toe eerste. Dis een beter plek om te wees. Dis een beter plek om vertroosting te kry. Dis een beter plek om die volheid van die leven te beleef in Jesus. Moet nie na die plezier toe hardloop nie, en het nam vir een oomblik nie, hardloop na God toe, en samen dit hardloop na ander mense toe. Hy sê in vers 5, dit is beter om te vermaan, dit is beter om vermaan te word, dier iemand wat wijsheid het, as om besing te word dier een dwaas. Allemaal van julle, my ingesluit, het diep ware Christen vrienden nodig, wat vir jou die waarheid kan sê oor jou. Nou luister, ek kan ons net bykie man en vrou goed praat, so. Vir mans, wie van julle se vrouwen sukkel verskrikkelijk om vir jou die waarheid te sê? En hulle stream dit, hulle sê nooit vir jou, so hulle sukkel om vir jou te sê, hey, dit is nie reg nie. Is daar so iemand? Nee. Dit kom redelijk makkelijk, nee, dat is graag. So, Derek is Landy, sy huiver nie om vir jou te sê, het iets verkeerd is, nee. Dat is graag, buddy. Men, ons sal later haar gesels, die pijn, ek sê, ek jou oor sien, dis fijn. En diezelfde vir vrouwen, sukkel jou man om vir jou te sê, hey, bykie meer sout in die koos. Je weet, of sukkel goed, nee. Ons sukkel nie. Gewoonlik in die huwelik is het baie makkelijk om, in teendeel, het mag toch partij keer een probleem wees, waar ons vir mekaar foute uitwijs. Maar ek denk toch waar het by diepe vriendskap kom, buiten die huwelik, wat nodig is en wat belangrijk is, sukkel ons. Ons sukkel op twee fronte. Die eerste een is, ons is nie in een verhouding waar ons diep genoeg met iemand, wat nie jou man of vrou is nie, diep genoeg met iemand connect, dat dit kan waar wees, dat daar vermaning kan wees nie. Die meeste van julle het dit nie, glo ek. En die tweede een is, meeste van ons wil nie vermaan word nie. As jylle soos ek is, dan gaan jy deur sulke stappe, wanneer iemand jou aanvat oor iets. Eers is daar verdediging, nee? Soos, ja, nee, maar dalk kyk jy verkeerd daarna, of, ja, maar jy het dit, en al wat goed denk ek is normaal en oké. Okay. Solang dit by ek is jammer, een of ander tyd eindig, solang jy by 'n plek kom waar jy kan admit jy is verkeerd en dat het verkeerd was. Soos Nathan wat vir David gesê het, jy is die man. Hy vertel vir David hierdie story wat eintlik vir David moes wys hoe groot sy sonde was en dit wat hy aangevang het. En hy sê vir hom, jy is daai man David. Het jy Nathan in jou lewe wat vir jou kan vermaan? Of hou jy allemaal maar so'n bietjie ver van jou weg,
Je laat niemand nabij nie, want jy is bang, hulle sien hoe sondig jy is. Welkom bij die sondaars, allemaal van ons is so. Niemand in hierdie vertrek vandaag kan een vinger wijs naar enige iemand anders te nie. Nie een van jullie kan een vinger wijs nie. Want ons allemaal is sondaars. Baie mense soek altijd een manier om te projecteren wat met hulle aangaan. Met andere woorde, ek het pijn en hartseer, maar ek sit het op ander mense, ek beklei met ander mense, ek fight met ander mense, want ek wil nie raak sien wat in my eie leven aangaan nie. Laat ek hierdie sê, fools omring hulle deur mense wat net sê ja en amen. En hier is een waarskuwing, hoe meer suksesvol jy in die wereldse oë in die leven is, hoe meer mense versamel rondom jou wat net ja en amen sê. Dit is een feit. So pas op daarvoor dat jy nie net die persoon word. So as allemaal net, as niemand ooit vir jou vermaan oor enig iets nie, is daar een rooi vlag in jou leven. Wat jy moet weet, iets is nie reg nie. Jy is nie nabij genoeg aan iemand om het te doen nie, of die mense wat jy jouself omring het, is te bang om vir jou te sê, hier is nie goed nie, buddy. Niemand van ons wil vermaan word nie, sê lekker nie, maar is nodig. En ek het mense in my leven wat nie bang is om vir my te sê, hey. Vers 6, soos die geknetter van doringtakke onder een pot, so klink die gelag van het dwaas, ook hier kom het tot niks nie. Mense wat bloei, lag nie. Behalwe die nervous lag. Ek het so coping mechanism, dat as ek seer kry, lag ek. Jy weet, maar dit is nie ha-ha lag nie, dit is ha-ha-ha, meer hysterische type lagie. Maar eindelijk, wat jy moet doen as jy bloei, is jy moet hulp soek. Hulp soek by God. Die probleem is, ons is trots, en trots is een distracte vos, nee, in mensese levens. Want as jy vroeger gevra het vir hulp, kon jy gehelp gewees het. Ek sien het baie in berading, mense kom by my uit, dan stel hulle dit al vir jare uit. En as ek hulle vroeger kon sien, kon ons daar baie minder skade gewees het, langs die pad. Maar jy stel het uit, want wie wil nou daarmee deel? My gevoel is die grootste rede vir hierdie is, ons is bang mense sien hoe sleg ons is. En hoe meer ons aanvaar allemaal is sleg, hoe makkeliker word dit. Misschien is jou pijn oor, as gevolg van jou sonde, misschien is dit die gebrokenheid van hierdie wereld. Weet nie. Maar hier is die belangrike waarheid. Nou moet julle, is julle nog wakker? Luister nou hierdie, ek wil julle om hierdie hoor. Jesus het gekom vir die wat bloei. Dis hoekom Jesus gekom het. Hy het gekom vir die wat bloei. En so in plaas van om weg te hardloop van hom, hardloop na God. Hy het vir sondaars gekom, dis vir hulle spesifiek wat hy gekom het. Ek sê baie in hierdie kerk, dis okay om nie okay te wees nie, en ek denk dis belangrik. Maar ek sê ook, dis nie okay om daar te bly nie. Dis nie okay om daar te bly nie. Kry hulp, vra vir hulp. Dink oor jou lewe. Laat ek afsluit. Waaroor gee jy regtig om? As jy dink oor jou lewe, wat maak regtig vir jou saak? Hoe leef jy? Is jy iemand wat net lewe vir wat buiten is, of lewe jy in 'n verhouding met God en wat binnen is vir jou belangriker? Cover jy net die pijn op, terwyl het eintlik sleg gaan,
Ik denk mans is vooral slecht met die ding. Je weet, ik het al samen met ouders gespeeld. Je weet, en dan krijg je been seer. Maar is rarig seer. Dit voel of iemand een mes in mijn been gedrukt het. En dan is er een klomp mensen dan vrouwen. Hey, is jy oké? Okay? En raai wat sal ek sê? Laat ik jullie zeggen wat ik niet sê nie. Ek sê nie, nee, oh, my been is af, oh, het voel of een mes. En ek sê, jo, jo, dit is my shop sign, onthou. Shop, ek het dit. En dan loop je dan, je probeer so loop, dat niemand kan zien jy het seer nie, maar eindelijk is jy in pijn. Je sit van jullie vandag so vir my en luister. Asseblief, moenie so loop en dink, daar is nie hulp nie. Praat. Praat met mij, praat nie van die ouderlinge, praat met iemand in die kerk, praat. Moenie daar ou wees wat uitgestel het om dokter toe te gaan, want jy het hier die pijn en jy is bang voor wat jy gaan hoor, en jy stel het uit en jy stel het uit, en die tyd dat jy by die dokter kom, sê hy, man, as jy vroeg gekom het, kon ons jou gehelp het, maar dat is nou te laat. Moenie die persoon wees nie. Maar ons het mense in die kerk nodig, wat Groenie die Draak kan wees. Weet julle wie is Groenie die Draak? Jong mense het nie 'n klou wie Groenie die Draak is nie. Ouer mense het nie 'n klou wat Groenie die Draak is nie. Ek skiet hier vir 'n spesiale groep. Is die enig iemand wat Groenie die Draak gekyk het toe hulle, dankie net dit, dan nie bedoel om jou ouder om weg te gee nie. So Groenie die Draak was die story wat ek wou so graag Groenie die Draak wees. Groenie die Draak was hierdie cartoon op TV toe ek klein was. Hy was 'n draak, maar hy wil 'n brandweerman wees. Wat uit die aard van die saak een probleem is, as jy 'n draak is, wat vuur spoeg. Nee, en Groenie het baie keer baie meer skade gedoen as goed, maar hy wil altyd net die vuur gaan blus. En Groenie wou so graag 'n brandweerman wees. In hierdie kerk is daar mense wat seer. En ek kan net soveel mense help. So kyk uit vir mekaar. Sluit aan by die selgroep as jy nog nie by een is nie. Dat daar mense is wat na jou kan kyk en jou kan help. Ok, so Salomo sê, dink bietjie oor die lewe. Sad tye is hartseer en dis ok om te huil en dis ok om dit nie te geniet nie, maar dink bietjie anders te oor dit, dit laat jou dink, gebruik tye van pijn en swaar kry en rou, om te dink oor jou lewe. Maar laat ek net afsluit in die gedachte, moenie laat het by dink bly nie. Meeste mense stop daar, jy dink oor ek moet meer Bybel lees, jy dink ek moet in my verhouding met my vrou uitsort, ek dink ek moet, jy het nader in die Here kom, ek dink ek moet ophou met hierdie sonde, jy dink dit baie, maar as nooit aksie nie. So wat ek vandag voor vra is, vir jou om oor jou lewe te dink, en dan iets te doen. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat u die een is wat werk met ons, en dat wanneer u met ons werk, werk u uit een Vaders hart vol van liefde. Here, partykeer is die manier hoe ons na die lewe kyk snaaks en skeef, vooral Christene. Ons is veronderstel om anders te na die lewe te kyk, want ons het 'n hoop wat in ons lewe, Here. Ons het ewigheid in ons hart. Here, help ons om te dink oor ons lewens en die hele tyd self te evalueer, waar staan ons met u? En Vader, laat het nie net sal bly by dink nie, maar dat het sal oorgaan na doen. Dankie vir die Heilige Gees wat ons help en hierdie werk in ons lewens doen. Ons wil kom sê, Heilige Gees, ons luister. Amen. Dankie die Here seën vir julle. Onthou daar is tee en koffie agter vir die van julle wat 'n tydjie het, kom join ons en kom maak 'n bietjie kennis met iemand en die Here seën julle verder.